Een saak van strafbare manslag ondersoek na die dood van 30 mense naby Harry Smit en die Blitsbokke is deur na die halve eindronde van die toernooi in Port Elizabeth. Goeiemiddag, ek is Marieta Kreer. Die voormalige ANC-president en Nobel Vredesprijswinner Albert Luthuli is deur die stad Kaapstad vereer. Die plaaslike owerheid het 'n plein langs die burgersentrum na Luthuli vernoem. Die burgemeester van Kaapstad, Patricia de Lille, sê hoofman Luthuli word vereer vir sy bydrae tot vryheid in die land. Ek weet in ons nuwe demokrasie en ons nuwe vryheid wat ons het, is daar baie keer wat ons nie saamstem met mekaar nie. Maar ek wil tog 'n beroep doen op Suid-Afrikaners waar ons moet saamstem is oor wie is ons helde en heldinne, wie was ons leiers en wat is ons geskiedenis en dat ons erkenning gee aan daardie geskiedenis om voort te gaan om reconciliatie te bou en diversiteit te bou in ons land. Die burgemeester van Kaapstad, Patricia de Lille. Hoofman Luthuli se kleinseun, Nkululeko, sê intussen hy sal graag wil hê dat sy oupa as 'n demokraat onthou word. Hy het gesê dis 'n baie belangrike dag vir hulle. He is being honored in the city of Cape Town by the city of Cape Town in a city that is the seat of parliament, a parliament that in those days did not recognize him as a human being. And so for the city of Cape Town to recognize Albert Luthuli in this way is an honor. In a momentous occasion. 'N kleinseun van hoofman Albert Luthuli, Nkululeko Luthuli. Die polisie in die Oos-Vrystaat ondersoek 'n saak van strafbare manslag nadat 30 mense in 'n padongeluk op die N3 naby Harry Smit dood is. Onder die slagoffers is 'n kleutertjie. Die ongeluk het plaasgevind toe die oorlaaide minibus-taxi reg van voor teen 'n vragmotor gebots het. Die taxi was van Johannesburg af op pad na Mthatha in die Oos-Kaap. Daar word vermoed dat die taxibestuurder in 'n skerp draai beheer oor sy voertuig verloor het. 6 oorlewendes word in verskeie hospitale behandel. Die polisie sê die bestuurder van die vragmotor is in 'n bestendige toestand in die hospitaal. 2 mense is dood en nog 6 ernstig beseer toe 'n bakkie naby Marble Hall in Limpopo teen 'n motor gebots het. Die polisie sê daar word beweer dat een van die voertuie nie by 'n kruising gestop het nie. Die beseerdes is in die hospitaal op Groblersdal opgeneem en die polisie ondersoek 'n saak van strafbare manslag. Lede van die Palala Renosterreservaat het meer as 400 kruise langs die Botasig Natuurreservaat buite Kaapstad opgerig om mense meer bewus te maak van stropery. Die organiseerder, Salome Marits, sê die 450 kruise wat langs Bosmansdam weg geplant is, dui op groot kommer onder die publiek oor renosterstropery in die land. Sy sê die kruise simboliseer die getal renosters wat tot dusver in Suid-Afrika vanjaar gestroop is. 30 nuwe skole sal in Januarie in Gauteng open om die druk op bestaande skole te verminder. Die Gautengse LUR vir onderwys, Barbara Creasy, het dit gesê tydens 'n vergadering met die skoolbeheerliggaam vereniging. Die vergadering is belê na 'n hofuitspraak van dese week oor skooltoelatings. Die departement het tydens die vergadering ook die versekering gegee dat die hofbeslissing nie die huidige toelatingsproses sal ondermyn nie. 'N woordvoerder vir die departement van onderwys, Charles Palane, sê in 'n verklaring die departement hanteer tans verskeie versoeke van ouers wie se kinders nie in skole van hulle keuse plek gekry het nie. Die Suid-Gautengse Hooggeregshof in Johannesburg het Woensdag bevind dat dit nie die skoolbeheerliggame in Gauteng is wat die laaste sê het rakende toelatings in betrokke skole nie, maar op die ou einde die besluit van die departement. Die besluit deur die beleerde Oos-Kaapse Departement van Onderwys om die dienste van tydelike onderwysers op te skort, het skokgolwe deur die provinsie gestuur. Die onderwysvakbond SADAU het dit as onwettige optrede bestempel. Bykans 7000 tydelike onderwysers sal hulle poste aan die einde van die maand verloor, terwyl die departement sê die onderwysers is oorbodig by hulle onderskeie skole. SADAU sê hy is gekant teen die stappe omdat dit die werklading op die reeds uitgeputte onderwysers by die skole nog groter sal maak. SADAU se provinsiale sekretaris, Nkileleli Ndongeni, sê die verwydering van die tydelike onderwysers is ook in stryd met 'n hofbevel deur die Oos-Kaapse Hooggeregshof om hulle weer aan te stel. Die hoof van die departement, Modididima Manyea, het intussen die besluit verdedig en gesê dis daarop gemik om bestendigheid in die departement te bring en dat 64000 onderwysers aanstaande jaar in permanente poste aangestel sal word. Die Suid-Afrikaanse sewespan het deurgedring na die halfeindronde van die derde toernooi in die internasionale rugbyraad se wêreld sewe reeks in die Nelson Mandela Bay Stadion in Port Elizabeth in die Oos-Kaap. Die Blitsbokke kom in die halfeindronde teen hulle te staan gekom.
na hulle Frankryk met 26-12 geklop het. Die rusuittelling was 12 elk. Suid-Afrika se 3-3 is deur Boom Prinsloo, Sissel Afrika en Bernardo Botha gedruk. En ten slotte weer die hoofnuus. Die voormalige ANC-president en Nobel Vredesprys-wenner, Albert Luthuli, is deur die stad Kaapstad vereer. Dis die einde van die vroeë aandnuus onder redaksie van Willie Labuschagne. Ons het vanavond op RSG weer om 7 uur 'n nuusbulletin.